Yes, boys and girls. Okay, hierdie Margate strand. Hierdie oompie is nog steeds hier so. Ek was in 87 toe op my matriek eindeksamen vakansie het ek hier gewees. Na die eindeksamens hier op sy matriekvakansie was ek op Margate gewees en hierdie oompie was toe al daar. Hy het nou 'n bietjie verander, maar hy is nog dieselfde. Ja, al die ou lekker vakansiewoonstelletjies als hierdie wenders maar die plek maar bietjie onmooglik lyk. So. Op 'n goeie dag ons kom nie eintlik Margate strand toe nie, want as dit nou 'n naweek is of 'n vakansiedag of so, dan is hierdie maar bietjie nie ons mense nie. En ek wil nie 'n strand deel met ouens wat verantwoordelik is vir 99% van die land se ook in misdaad statistieke nie. Maar jy kan nou sien hierso ook, kyk hoe lyk hierdie poel. Dis nou nie verskriklik skoon hier nie. Maar anyway. En as die water af is, wat gereeld is in Margate, dan is daai toilette toe. Daai toilette daar is dan toe. Ja. Margate strand. Baie matriek. Matriek het klaar gemaak het hier kom vakansie hou in my tyd. En ek dink die ouens is meer 'n gesogte bestemming. Nee, so. Maar dit is maar my opinie. As julle nie saam my stem soos hier bestuur, maar dan nie, prove me wrong, man. Prove me wrong.